Hallo en welkom by hierdie video oor databasisnormalisering. Vandag gaan ons ondersoek hoe normalisering die struktuur van relasionele databasisse verbeter deur oortolligheid te verminder, konsekwentheid te verseker en data-integriteit te versterk. Ons gaan ook kyk na sommige van die afwegings wat dit inbring, insluitend potensiële prestasie-impakte en verhoogde kompleksiteit, sodat jy kan verstaan hoe om doeltreffendheid met instandhouding in jou databasisontwerpe te balanseer. Normalisering verminder data-oortolligheid deur inligting slegs een keer te stoor, wat onnodige duplisering tussen tabelle voorkom. Normalisering verbeter datakonsekwentheid omdat enige veranderinge wat op een plek aangebring word, outomaties oral weerspieël word, wat die kans op foute verminder. Normalisering verbeter data-integriteit, aangesien duidelike verwantskappe en beperkings verseker dat die data akkuraat en betroubaar is. Normalisering vereenvoudig instandhouding aangesien goed gestruktureerde tabelle makliker is om op te dateer, uit te brei en oor tyd te audit. Nadeel van normalisering is dat dit tot meer komplekse navrae kan lei, aangesien verskeie kleiner tabelle dikwels addisionele samevoegings vereis. Normalisering kan moontlike prestasievertragings veroorsaak, want navrae wat verskeie samevoegings behels, kan stadiger wees, veral op baie groot datastelle. Normalisering verhoog databasiskompleksiteit, wat die struktuur moeiliker maak om te verstaan en te bestuur vir nuwe gebruikers of ontwikkelaars. Nog 'n nadeel is dat normalisering ekstra indeksering mag vereis om werkverrigting te handhaaf, wat bergingsoorhoofse koste kan verhoog. Om af te sluit, normalisering is 'n kragtige instrument wat datakwaliteit, konsekwentheid en onderhoudbaarheid verbeter deur inligting in goed gestruktureerde tabelle te organiseer. Dit kan egter ook lei tot meer komplekse navrae, stadiger werkverrigting op groot datastelle en bykomende kompleksiteit vir ontwikkelaars. Die sleutel is om 'n balans te vind om die voordele van normalisering te benut terwyl praktiese werkverrigtingsoorwegings in gedagte gehou word vir 'n robuuste en doeltreffende databasis.